Sê, sjoe. Nou ja, kom ons wag net dat die mense 'n bietjie aanlyn kom. En ek het reeds geskryf dat Tarimix finaal geliquideer is die regter Morgan om en by 1636 as 'n mens nou een of ander grafskrif wil neerpen. Okay. En dan wil ek net gou dat ek en Walter met julle gesels en dat julle miskien net so bietjie kan verstaan waarom 'n sekere stel feite geïgnoreer word deur die howe. En ja, ek sal dit sommer maklik sê, korrupsie is aan die orde van die dag, ook in ons howe. En daarom kon mense gesien het dat die liquidateur sommer al 'n paar dae gelede geweet het wat die uitspraak sou wees, en daarom het hulle dagvaardings uitgereik aan Ronel onder andere, maar nie beteken nie, dieselfde aan ander mense, maar nie beteken op hulle nie, maar ons het geweet daarvan, ons het gehoor daarvan by derde partye, want daar is ons nou vyandgroep wat heel eerste weet van alles. So die regbank, die liquidateurs, almal is betrokke, en ons weet dit. So natuurlik gaan daar geappeleer word onmiddellik op hierdie uitspraak, maar dit is nie die issue op die oomblik nie. Die issue op die oomblik is dat, hallo baby, jy het gedink die wêreld is nie korrup nie, want en daarom het Daisy gesê, maar ek het al lankal geweet as koerante 307 artikels oor jou skryf, en natuurlik nou gaan daar 'n klomp artikels wees, dan moet jy mos nou weet, die liquidateurs het klaar geweet nog lank voor die tyd wat die uitspraak sou wees van die regter. Ons het dit opgeneem en ons sal die uitspraak vir julle plaas op hierdie kanaal, op Forever Diamonds and Gold, en dan kan julle sommer gaan kyk presies wat gebeur. Ok, ek wag nou net vir Walter om te vra om op hierdie live te kom, en dan kan ons verder gaan met ons gesprek. Ek dink ek het al lankal voorspel wat hier gaan gebeur, so mense behoort nie verras te wees nie. En daarom wil ek net sê wat is die pad vorentoe, en dat dit daarom ook net deur Walter bevestig word wat ek sê, dat ek nou nie heeltemal hier op my eie praat nie. Ok, ek wag vir Walter. Ek sal net kyk. Versoeke. Daar is nie nuwe versoeke nie, nee. Jy het hom nou gesê? Ja, laat ek net kyk, ja. Daar is ook versoeke. Ja. Daar is nou nog niks nie. Ok, ons wag vir Walter, terwyl mense aanlyn kom, en ek neem aan die groepe weet nou nog nie van hierdie video nie. Weet hulle. Ja. Ok, maar dis nog nie op die groepe nie. Daar kom hulle nou. Ok. Is op die groepe, ja. Daar sê, dankie. Ek wag nou net vir Walter, ek hoop Walter kom nou aanlyn. Ok, dan laat daar hom nou. Ja. Ja, hierso is Walter. Luister hierso, jy weet nou vra wat gebeur nou met jou geld wat in Tarimix is. Ek dink daai vraag is lankal geantwoord. Daar's 'n business rescue aansoek, liquidateurs kan niks doen nie. En ek dink dit is die belangrike ding, né? Jy moenie die obvious vraag nie, Shanay Kutse, want dit is reeds geantwoord, maar ons gaan net 'n bietjie verder gaan as net die basiese vraag. Wat gebeur nou met ons geld wat Tarimix is? Asai. Walter, dankie. Asai Louis, goeiemiddag weer en goeiemiddag aan almal. Asai. Jy maak asof ons die regter is dat jy ons weer sien. Ja, Walter, ek wil jou eers net vir die mense sê, uit die aard van die saak, Walter is nie in 'n posisie om 'n regter te kritiseer en uitmekaar uit te trek nie. Ek kan dit doen, maar hy kan dit nie doen nie, so julle moet verwag dat hierdie 'n baie kliniese benadering gaan wees, en dat Walter uit die aard van die saak nie so uitgesproke soos ek kan wees wat die goed aan betref nie, maar Walter, ek wil nie die vraag vra nie, ek dink jy kan ons net begelei in 'n gesprek
rondom dit wat jy voel om te sê. Ek dink dit kan 'n eenrigting gesprek. Mense hoef maar net my oë te sien. Want ek het nie langer adem as dit nie. Ons praat net van die praktyk hierso, want mense sien net my neusgate of my oë en dis fyn. Ek dink neus en ore is genoeg vir hierdie gesprek. Walter, ek laat die vloer oop vir jou en laat jy sê wat jy wil, want ek is partykeer geneig om 'n bietjie leidende vrae te vra, soos in 'n hof, en dan word jy gekoers in die moeilikheid in. Louis, nee, dankie dat jy dit bietjie makliker vir my maak. Jy weet, wat jy kan 'n paar, die vrae wat jy kan vra, sit my nogal op 'n spot partykeer, verstaan? Ja, nee, wat ek sal sê is, kyk, wat nou gebeur het is, ons weet nou die Tariumix uitspraak was gereserveer op 13 Februarie verlede jaar, en vir 5 maande het ons niks gehoor nie, en toe vandag 12 uur, toe kry ons 'n e-pos om te sê die uitspraak is 3. Dit was in November gewees, as ek reg het. Jy het nou gesê Februarie, verstaan wat jy sê. Ja, November verlede jaar 2023 was die uitspraak voorberei, korrek, ja. Okay, nou ek meen, ons het nou net basies afgelei uit die Teams, die elektroniese uitspraak wat ons nou bygewoon het. Kyk, die regter het kom ek sê 8 bevindinge, of dan nou in sy bevel het hy 8 items ingesit. Die crux van dit is dat hy het 'n bevinding gemaak dat die terugtrekking van die liquidasie aansoek deur die oorspronklike applikante was defektief. Okay, nou en dan het hy ook onder andere bevind dat die voorlopige bevel wat toegestaan is, het hy finaal gemaak. Ek meen, dit is nou die crux van die ding, natuurlik wat daardie 2 aspekte. Ek moet sê oor die eerste aspek, ek is eintlik verbaas oor al 2 aspekte, en ek meen, ek sal dit net kortlik sê. Kyk, ons het die reg om te verskil van 'n uitspraak. Jy weet, want 'n uitspraak is maar is dan 'n opinie en van 'n hof en 'n bevinding. Maar wat ek wil sê is die eerste deel van die withdrawal application, op die kennisgewing wat hy sê defektief was. Kyk, Louis, die uitspraak sal ons nou uiteraard bestudeer, en ons sal jou van advies voorsien op die appelprosedure en so aan, en ook waarteen daar appeleer kan word of moet word. Nou dit is een van die aspekte wat ek nou al van my kant in elk geval jou sal adviseer om op appel te neem. Okay, aan die hand van gesag wat ons het, jy weet, dit is nie sommer net goedsmoed. Die ander kwessie van die finaal maak van die voorlopige bevel wat tegnies in jou afwesigheid teen Tariumix toegestaan het in Februarie verlede jaar, is natuurlik ook 'n aspek wat op appel geneem moet word. Ons het gesag daaroor. Maar soos jy ook weet, as jy nou teen 'n liquidasiebevel appeleer, dan skort dit nie die werking van die liquidasiebevel op. So ek praat nou baie tegnies, maar dit is hoe dit is. Hierdie is so 'n bietjie van 'n heeltemal 'n ander proses en 'n ander hoek oor waarop ons appeleer, en dit is een van die goed waarop ons bietjie navorsing sal doen, om daardie opskorting van die werking van die finale bevel bietjie anders te hanteer hierdie keer. Dan daar's 'n ander aspek, en dit is die sogenaamde intervening applicants, wat nou aansoek gedoen het om tussen beide te tree nadat die aansoek teruggetrek is.
Nou die hof het bevind dat hulle almal toegelaat word. Nou weer eens daar kritiek en ek sal jou adviseer daarop is een van die applikante is nie eers 'n Ethereum-mix JV partner nie, hy's 'n JV partner van Forever Zirkel. Maar hy is nou toegelaat as 'n Ethereum-mix JV partner. Dit is 'n aspek wat ek net vinnig wil interject daar, ja, is dat hierdie is eintlik baie voorspelbaar wat hier gebeur, maar ek het reeds baie vroeg in hierdie proses gesien dat jy weet 'n voorlopige aansoek word gegee sonder dat ons kan keer. Die ou word sommer net geblaas, die advokaat wat jy gestuur het om te sê, luister gee net, jy weet jy het ons omtrent geen kennis gegee nie, ons wil. So van daai oomblik af kan jy eintlik die verloop van die saak in Mahikeng voorspel. En ek bring nou hier in, jy mag nie met my saamstem nie, jy moet net jou kop weer en weer skud en sê nee, dit is nie so nie, die judiciary is geweldig regverdig in hierdie land. Want ek bedoel, dit is jou werkgewer, maar ek mag mos nou maar 'n bietjie stout wees hier tussenin. Wat verbasend is hoe lank hierdie proses uitgereik word en dan sê dit is ons skuld. Nee, dit is ons skuld dat ons die proses so uitreik, amper die Stalingrad tegniek bring uit die regter bekend geword. Die regter het daai woorde gebruik, daai woord die Stalingrad tegniek het hy gebruik. Wat in die Zuma-sake was nou gebruik het. Ja. Okay, maar wat vir my net baie interessant is, okay, hy laat nou krediteure toe en hy sê hy het al hierdie bladsye deurgegaan. Hy het hierdie duisende bladsye nou in 5 maande deurgegaan, maar hy sien nie 'n obvious ding soos Forever Zirkel en is sommer nou daar so in die storieetjie ingegooi en daai aansoeker. So ja, ons kan appeleer, maar die effek van 'n finale liquidasie is finaal. Dit is die dood van 'n maatskappy. Maar dis nie die dood van al die ander maatskappye nie. En dit is ek dink waar die denkfout gemaak word. En natuurlik waarop die regter staat gemaak het is nou daai artikel wat ook al in die konstitusie waar hy sê it's just and equitable. Kyk, wat ek voel is dat regters kom op 'n punt waar hulle nie weet hulle kan in die law 'n beslissing maak en dan spring hulle van na just and equitable. Dis nou maar net hoe ek dit sien, maar okay, nou kan jy weer aangaan met die kliniese feite. Dis my theatrical take op daai stukkie. Ja, nee, ek dink kyk die regter het uit die konstitusie aangehaal in sy uitspraak, waar hy gesê het, jy weet, howe het die reg om enige bevel te maak wat hulle dan nou dink is nou reg, fair en equitable, soos jy nou sê, reg en billik, jy weet, is nou die beginsel. So die regter het nou daarvan gebruik gemaak om nou by sy bevinding uit te kom. Kyk en dan uiteraard 'n hof is mos nou maar dit is 'n baie magtige orgaan, jy weet 'n Hooggeregshof. Jy weet hulle het baie magte, hulle het inherente jurisdiksie en dit is so hy het ook gesê dat hy 'n diskresie het om 'n bevel finaal te maak of om 'n liquidasiebevel finaal te maak al dan nie. So jy's letterlik in die hande van die regter. Maar uiteraard 'n regter moet mos nou sekere beginsels. Ek meen daar's prosedureel sekere vereistes. Ek meen van ons kant af sê ons natuurlik moes hy die tussentydse die voorlopige bevel moes hy tersyde gestel het, opgehef het. En as hy dan nou wou, moes hy die nuwe applikante se aansoeke soos nuwe liquidasie aansoeke hanteer het, de novo, soos hulle sê, van skoon en dit aan die hand daarvan individueel beoordeel het. Maar ek moet bysê, Louis, die regter sê hy het 'n skriftelike uitspraak van 35 bladsye wat hy nou vir ons gaan stuur. En vanmiddag het hy nou maar net was 'n verkorte uitspraak. So ons sal daarna kyk. Dit wat dan nou aan ons gesirkuleer word en dan sal ons jou daar aan die hand daarvan adviseer. Maar wat ek vir jou kan sê is dit is nie die einde van die saak nie. Jy weet die besluit gaan natuurlik nou nog by jou lê. Maar ons sal jou so adviseer, maar hierdie goed wat ek nou opgeopper het is goed wat ons nou sommer onmiddellik optel. Jy weet wat ons in elk geval nie heeltemal rein nie.
Nou die vraag wat obvious is, en ek het hom 'n paar keer nou al hier gelees, is nou wat nou? Nou wat nou? Nou wat nou is Okay. daar's 'n besigheidsreddingsaansoek wat reeds hangend is. Ja, En ek dink dis belangrik dat mense daarvan verstaan. ja, okay, nee, daar is daarom 'n maklike een om te antwoord. Ek dink, kyk, al is 'n maatskappy onder voorlopige likwidasie, is hy reeds in likwidasie. Okay, Ja. dis die regsbeginsel. Ek meen, mense dit na die optrede van die likurateurs Dis- ook gesien het. Hulle sê dis klaar, hulle breek die maatskappy uitmekaar uit. Hulle doen die skade wat hulle doen en dan moet jy nou terugveg vanuit 'n posisie waar jy in die ICU lê. Soos ja, die ja, regter maar te- maar kyk Louis, wat daar gebeur het is, soos jy weet, die magte van voorlopige likurateurs is beperk, right? Ja. Maar al wat hulle doen en gedoen het, is hulle het eenvoudig na die meester toe gegaan en hy het hulle magte uitgebrei. Ja. Right. Nou tree hulle op soos finale likurateurs, want hulle magte wat uitgebrei is, het hulle op daai stoel gesit. Ja. Nou dat daar 'n finale likwidasie is, ek wil dit net ook noem, Louis, beteken dat die likurateurs is mos as voorlopige likurateurs aangestel. Maar Dis nou, vrek belangrik nou gaan Ja. sê. Ja. want nou is daar nie meer 'n voorlopige likwidasie, nou is daar 'n finale likwidasie. En die effek van 'n finale likwidasie is, kyk, hulle bly nog in die tuig totdat daar 'n eerste vergadering van krediteure plaasvind en nuwe likurateurs verkies word, wat dan nou jou aanhalingstekens finale likurateurs is. Yes. En die krediteure kan dan daar stem en nuwe likudateure nomineer van hulle keuse. Al die JV partners kan besluit, luister, ons soek hierdie ou, ons back hom, etc. Jy weet, hulle word dan aangestel aan die hand van die grootte en die meerderheid van krediteure se nominasies. So, dan vind ons begin weer by 0 as dit kom by die aanstelling van likudateure, wanneer daai eerste vergadering plaasvind. Okay. Nou kom terug na die business rescue aansoek, want dit is nou wat ek en ons propageer as die oplossing vir die mense. Nou, daardie business rescue aansoek is geloods en ons het 'n datum vir die 4de April nou 2024 gehad en maar ek dink jy het daarop jy het reeds gepraat daaroor, maar ek gaan nou maar net herhaal wat jy gesê het daaroor. Nou daardie datum van die 4de April was 'n datum op die onbestrede mosierol as daar nie oppositie was en opponerende verklaringe etc. ingegee was nie. Nou die enigste mense wat amptelik die aansoek opponeer, met ander woorde, jy moet 'n kennisgewing van opponering aflewer as jy dit wil opponeer, is net die likudateur. En hulle het 'n opponerende verklaring afgelê waarop die applikante, onthou die aansoek word gebring deur ander JV partners wat business rescue voorstaan en wat teen die likwidasieproses. En in daardie hofstukke is daar ook uiteengesit hoekom krediteure en dan JV partners 'n beter opbrengs sal kry uit 'n business rescue as uit 'n likwidasie uit. En dis een van die goed wat die likudateure dan natuurlik sal moet verduidelik. Jy weet, hoekom sê hulle gaan mense meer geld uit likwidasie kry as uit business rescue? Okay. Nou ek hoef nie daar op die meriete in te gaan nie. Ek wil net vir die mense sê, nou vanweë daar's nou 2 goed dat die 4de April nou nie kon aangaan nie, want hy gaan nou na die bestrede mosierol toe. Ons kan 'n repliserende verklaring ingee, die applikante, om te antwoord op dit wat die likudateure gesê het. Dan moet daar hoofde van betoog opgetrek word vir al die partye en dan word hy op die rol gesit vir die finale aanhoring soos 'n bestrede mosie.
Nou daai proses verwag ek ons sal moontlik hier teen Julie maand dink ek in die hof wees om nou daai business rescue proses finaal te argumenteer en dan 'n bevinding te kry daarop. OK. Nou die effek van die liquidasie, die 'n business rescue aansoek skort die magte van liquidatore op om met ander woorde hulle liquidasieproses mee aan te gaan. Kan ek daar interject? Ja. Die liquidateurs het 'n paar dae gelede, volgens wat ek hoor, dit is nie op die mense beteken nie, maar volgens wat ek hoor, weer mense 'n gedagvaar om te verskyn voor 'n sekere, ook 'n persoon wat van tevore saam met regter Bertelsmann in die ondervragings gesit het, Pretoria as ek dit reg het. Nou hulle het hierdie goed gedoen 'n paar dae voor die regter se uitspraak, so hulle het geweet wat die regter gaan sê. So, dis so duidelik soos dag, selfs 'n graad 1 kind kan dit sien. En selfs die vyandgroepe wat natuurlik maar net 'n extension van die liquidateurs is, en daarom 'n geweldige eis teen liquidateurs wat, jy weet, ek praat van Von Victor hulle, wat die optrede op vyandgroepe betref. Maar kom ek laat dit daar vir die oomblik. So, die liquidateurs is onder die indruk dat hulle kan roughshot oor 'n besigheidsreddingsaansoek ry en hulle kan doodeenvoudig aangaan met hulle aktiwiteite. Maak hulle 'n denkfout en hoekom dink ons so? Wel, Louis, ek kan my opinie vir jou gee. Ek dink die eerste ding is, kyk ons het gehoor van dat hulle die verrigtinge weer aan mekaar sit vir 'n ondervraging. Ek dink 24 en 25 April. En dit kom nou net skielik gister. Met ander woorde, hulle neem klaar deel aan die business rescue aansoek. Hulle het opponerende verklaringe ingesit. Ja, korrek. Jy weet, en ek is verbaas daaroor. Uiteraard gaan ek nou 'n skrywe aan hulle rig en sê, hoorie maar, julle tree nou buite orde op, en ons gaan 'n aansoek bring dat julle voortgaan met hierdie goed. Right. En dit is vreemd dat alles nou net skielik so op een slag nou plaasvind. Onthou, soos ek vroeër gesê het, ons het 12 uur vandag kennis gekry dat die uitspraak 3 uur is. En dit was 'n hengse rondgeskarrel om nou net vir almal, vir al die partye, om nou net iemand daar te hê, want die ander ding is, die regter het in die plasing gesê, die partye moet teenwoordig wees. OK. So dit is 'n klomp goed gelyk, maar ek wil net een ding aanspreek, en dit is die effek van die finale bevel op die business rescue. Dit affekteer glad nie die business rescue aansoek self nie. Hy is reeds geloods en hy gaan net voort. Jy kan 'n business rescue aansoek bring totdat die bates verdeel is in die hand van 'n liquidasie en distribusierekening wat die meester goedgekeur het. Ek meen, Tarimix is nog nie eers naaste by daar nie. Trouwens, ek moet vir jou sê, Louis, ek was nogal in afwagting op die opponerende verklaring van die liquidateure dat hulle ten minste die bates en laste situasie van Terry met sou gesit het, maar daar's niks van dit in nie. Jy weet, ek wou nou gesien het hoeveel bates het hulle nou al gekry, en so aan, jy weet, maar goed, dit is nou hulle goeie reg om dit nou nie te sê nie. Wel, die liquidateurs is out of pocket. Dit is baie duidelik, en hulle probleem gaan wees, die bates wat hulle fisies gaan op beslag kan lê is minder as wat hulle fooie op die oomblik is. So, dis 'n bietjie van 'n krisis vir liquidateurs. Louis, dit is nou presies, want die hofstukke van die applikante is so opgetrek, juis om hulle te kry, om bietjie, jy weet, hulle praat heeltyd van, jy moet transparant wees. Jy weet, hoe is dit dan nou hulle is nou nog in 'n fiduciêre posisie, né? Jy
is nie in 'n fidusiëre posisie nie, jy is 'n direkteur van 'n maatskappy. Ek weet jy het 'n fidusiëre plig teenoor die maatskappy, maar wat ek sê is, die jy weet hulle openbaar dit nie. Dit is jy weet hulle moet dit, jy weet soos wat hulle bates in 'n likwidasie en distribusierekening moet openbaar, Ja. moet hulle dit hier ook openbaar. Kyk, daar is 'n ander interessantheid, Louis, en ek die regter het vandag gesê in sy uitspraak dat hy het in die begin al op rekord geplaas dat hy geen uitspraak maak op Terrumix se besigheidsmodel of enige iets wat met Terrumix se besigheid te doen het. Hy Ja, het so hy heeltemal daarom in ag geneem, ek is nie 'n smous en 'n Ponzi skema operator nie, want Nee. hy kon dit, die applikante het hy gesê, het glad nie hulle saak bewys nie, nê. Wel, hy het trouens gesê dat hulle het dit gesê vir drama effek. Ja, Vir die hof, dit was- né? Dis maar vir die media, ja. Ja, nee, maar hier het jy dit nou. Ek wil nou kyk of hy dit daar in sy skriftelike uitspraak ook sit, die regter. Dit sal seker daar wees. Maar dit klaar op rekord, ja. Ja, maar ja, jy weet so ek is bly die regter het deur dit gesien ten minste. Verstaan dat jy weet in sulke tipe aansoeke, maar okay, om terug te kom nou na die business rescue toe, die mense wat vra is dit nou die einde van dit? Nee, ek bedoel so die business rescue aansoek gaan voort. Die liquidateurs se magte is ingeperk as gevolg van die business rescue aansoek. Die feit dat daar 'n finale bevel nou gegee is deur 'n regter, al is dit nou, dit sal sekerlik onder appel geneem word ook en so, maar in alle geval maak nie 'n verskil. Dit stop nie die business rescue aansoek nie. En ons gaan net volstoom aan met die business rescue aansoek. Absoluut. Okay, ek gaan 'n opsomming gee vanuit my stoute brein. Jy weet, onthou ek het mos nou hierdie verskriklike kreatiewe brein wat hier in my linker oor buzz. Dis hoekom ek trou vrouens aan die regterkant, maar ek hou aan met my kreatiewe brein aan die linkerkant. Verstaan jy? Of jy verstaan nie, ek verstaan dat jy nie verstaan nie. Dis fyn. Dis ek onderstel om verstaan te. Louis, niemand gaan jou verstaan nie. Niemand. Jy weet nie ek wil nie ja. Dit is op die terrein van geloof. Okay. So een maatskappy Terrumix wat al meer as 'n jaar nie in bedryf is nie. Okay. Meer as 'n jaar, dit is Februarie laas jaar, het hulle gesê, Louis, moenie Terrumix. Okay, toe ons doen ons nou nie besigheid. Ek sien dat die vyandgroepies, die liquidateurs probeer sê, ja, maar jy het nog mense uitbetaal uit Terrumix uit. Die feit van die saak is, jy weet as jy 'n voorlopige likwidasie doen en dit word ex parte gedoen, dan is dit 'n bietjie moeilik, want jy weet nog nie eers waarheen die ding gaan nie, en dan ewe skielik is hy daar. Maar wat ek net sommer so vir jou kan, kon sê maar jy's nou 'n toehoorder in terme van wat ek dink. Okay, so ons koop en verkoop pakkies en ons doen dit nie in Terrumix nie, en dit is vrywillige deelname en daar's 'n ooreenkoms. Dit is baie interessant dat die regter of enige van die voorsittende beamptes in my ken nog nooit die ooreenkoms gelees het nie. So met ander woorde die basis van ooreenstemming tussen partye is 'n aanbod en aanname, en ek sê vir hulle, luister, ek koop die mate, ek verkoop dit. Julle kan die aanbod aanvaar of verwerp, en dan kan ons nie eintlik teen mekaar eis in die geen regter, geen voorsittende beampte verwys ooit na enige ooreenkoms nie. Okay, dit is baie interessant vir my binne die reg, want nou leer ek 'n les as 'n kontrakteregstudent 3de jaar. Het CFC van 'n Walt gesê, luister hier, as 'n aanbod en almal is die basis van ons kontraktereg. Okay, hulle verwys glad nie daaraan nie. So ons law het gechange vandat ek op universiteit is. Die tweede ding wat ek wil sê is, die mense wat eis teen Terrumix, okay, het wins gemaak, baie van hulle. Jy weet, baie van hierdie tussentredende, kom ons los nou die feit dat hy nou just and equitable, die regter voel, right, okay, ons gaan nou na die konstitusie, ons het nou geen raad meer oor hierdie ding nie, die kontrak kan homself nie verduidelik. Louis Liebenberg klink vir my asof hy 'n bietjie van 'n bogger is, hy het dit daarom nou nie gesê nie, maar dit is nou maar my afleiding, en ek kom uiteindelik by 'n storie, dat ek gaan nou Terrumix liquideer, want ek bedoel, wat hy vir my daar kwytraak, is vir my blerrie interessant. Hy sê, luister die aanvanklike regter het 'n voorlopige liquidasie prima facie toegestaan, en die feit van die saak is, ons is nie eens 'n audio alterem partem reël geld nie daar nie, ons is nie eens in die hof nie, die regter jaag ons weg, en sy vra 20 miljoen rand van my op 'n voice note.
Ja. Luister, dis die Ja. bad deel van hierso. En dit gaan die kak maak in hierdie geval. Want adjunkregter Judge vra deur derde partye wat in die regering sit vir my R20 miljoen uit die Protea Hotel in Mahikeng. En andersins gaan sy vir ons blaas. En sy blaas ons toe, want deur die dag probeer hulle die 20 miljoen by my kry, en ek het baie getuienis daaroor, en ek het opnames gemaak, en nou gee ek dit nie. En op grond daarvan gebeur dit. Toe onttrek sy haarself van die saak. En dis goed waarin jy nie kan deelneem nie. Jy is nou net 'n toehoorder. Jy sit ons net in die toeskouersgalery nou. Ons konsulteer en ek luister na die kliënt. Right. En ek sê jy die absolute reg om 'n toeskouer te wees in Louis se dramas. Okay. Nou kom hierdie nou onttrek daai regter om geen rede nie. Ek bedoel sy begin 'n aansoek, sy onttrek sommer in die middel van die proses en hier kry 'n ou uit Sandton uit wat nie 'n regter is nie, 'n waarnemende regter. En nou gaan hierdie waarnemende regter oorneem in Mahikeng en hy doen dit op Teams. Jy kan nie eers die ou ontmoet nie. Hallo meneer, hoe gaan dit met jou? Daai regter, nee, my naam is Liebenberg. Weet jy wat, ons het myne daar in Namakoland en daar's baie mense wat werk kry en as gevolg van my camp projekte is daar mense wat se werkloosheid aangespreek word en al die goed wat hier afspeel. En nou gaan hy eerder na just and equitable. As hy na die konstitusie wou verwys, moes hy geweet het, dis absoluut nie just and equitable, dat 'n vyandgroep bestaan deur die liquidateur, dat die meester van die Hooggeregshof in Mahikeng gekompromiteer is, dat die judge wat aanvanklik die saak, die voorlopige liquidasie, het 20 miljoen gevra en daai brief moet nou afgaan asseblief na die parlement toe, want ek wil hierdie ding in die parlement begin beredeneer, net soos wat Jooste sy saak geberedeneer het in 'n parlement. Maar gee net vir my die geleentheid dat ek voor die parlement kom en sê, parlement, julle judges is korrup. Okay. Julle judges is korrup. Okay, jy mag dit nie sê nie, jy mag hier sê nie, want nou het jy eis teen jou. Ek sê, die justice system in Suid-Afrika fail die mense in Namakoland, fail die mense oral. En hoekom ek dit sê, is nie omdat hier 'n finale bevel gegee is nie. Omdat die finale bevel soveel loopholes het. Ek bedoel met ander woorde, Walter, wat jy vir my sê, of wat die regter vir my sê is, luister man, jy het 'n maatskappy. 'n Ou kom en hy sê, okay, ek wil jou liquideer, want hy sê ek het 'n Ponzi skema bedryf, en hy sê ek het gepleeg bedrog en ek pleeg diefstal, terwyl die NPA het bevind, nee, en die hof het daar bevind, nee, dit is nie so nie. So nou gaan hierdie aansoekers aan, halfpad deur die ding, kom hulle agter, en sê hulle, maar hulle is gebullshit deur die liquidateurs, hulle is gebullshit deur die prokureur van die liquidateurs, deur te sê, luister, hierdie maatskappy word geliquideer, maar hulle het nie eers daarvoor gestem nie. Hulle maak hier 'n video, ons sê dit, right. Nou onttrek hulle die ding. Die hof in Mahikeng weier om hierdie donderse ouens te onttrek. Hulle weier, een na die ander hofsaak, nee, hulle weier om hierdie aansoekers. En wil jy vir my sê, bid jou aan, dan kan ouens toetree tot 'n aansoek wat nie bestaan nie. Hy bestaan nie meer voor die hof nie, maar hulle het skielik 'n ander regter gekry en nou gaan hy die case law. O nee, heerlikheid, hy gaan hierdie ding manage. Hy kom met die volgende ding, hy manage niks nie. Hy gee okay, gee hier en daar pas en ewe skielik gaan hy van lyn af en hy gaan check sy tampons en nou van daar af, ek weet nie wie se tampons hy gecheck het nie, maar hy het iemand se tampons gaan check en nou van daar af. Okay, nou gaan ek weer op nee. Maar gaan hy van lyn af en dan skielik kom hy terug en daar's geen verdere argumentasie deur SARS deur dit nie. Baie interessant, Walter, ek kan net hierdie stukkie inligting vir jou gee dat SARS word gesê om teen Maandag 50,000 bladsye gereed te hê. Ek bedoel, 'n staatsinstansie gaan 50,000 bladsye nou gereed hê om voor 'n volwan uit of een of ander getuienis voor 'n volwan uit te gaan lewer rondom wat hier aangaan. Dis daarom quite upsetting vir my. Wat ek wel kan sê, en ek bedoel, jy is nou weer eens die aanhoorder en die toehoorder van verskriklike flagrante goed wat ek sê. Binne 'n demokrasie behoort ek te kan sê, luister, wat blatant duidelik is dat die liquidateurs 'n paar dae gelede reeds geweet het wat die uitspraak is, reeds geaktiveer het en reeds mense vir volgende uits begin dagvaar het. En ek dink ek voorspel, soos in die MTI saak, dat die bedrog van liquidateurs aan die lig gebring gaan word. En ek het al gesê, ek bedoel, wanneer liquidateurs hierdie tipe van aksies volg, soos wat hulle gedoen het met ons personeel en met masjiengewere opdaag in Balaklavas,
dan het 'n ou 'n posisie waar dit is 'n free for all, dis 'n bietjie van 'n oorlog. Okay. In hierdie oorlog is daar nou 'n business rescue aansoek wat Mariete het. Wat sê maar luister hierso. Ons koop nie net en verkoop diamante nie, ons het 'n myn. Daar's duisende hektare. Hier's die bewyse. Dis baie interessant dat die media of die hof nie kennis wil neem en nie eens daaroor praat. Nie eens daaroor praat, is dit nie verskriklik dat hulle nie wil praat oor die myne wat gerigsteen, wat hierdie pakkies rigsteen, wat indien daar verliese sou wees op pakkies en koop en verkoop, indien die diamantprys 70% val, dat daar myne is wat hierdie goed rigsteen nie. Nie een keer het hulle verwys na die finansiële state wat ons ingedien het nie. Nie een keer het hulle verwys na die diamante wat gemyn word en die assosiasie wat dan gevolg het tussen koper en verkoper en die rigsteen van die myne nie. En dan sê ek, you talking about just and equitable? Hey, my broer, listen, somebody is buying the justice system. En die feit van die saak is 20 miljoen rand wat gevra is om 'n proses te stop. Kry 'n ander regter, hier kom 'n ou van Sandton met sy mooi broek aan en hy kom en lewer 'n judgment wat sê ek steun op die aanvanklike storieetjie van Judge. Nou as die aanvanklike storieetjie van Judge nie ondersoek word nie, met ander woorde die adjunkregter president van Mayekeng nie ondersoek word in 'n parlementêre inquiry deur Zondo nie, dan vreet ek my hoed op in Suid-Afrika, want dan is ons nie 'n demokrasie nie. Dan het ons gekom by 'n totalitêre bestel waar mense doeteenvoudig doen wat hulle wil en hulle gebruik die konstitusie om hulle self te beskerm. So wyd soos die Heer se genade. So wyd soos die Heer se genade is 'n konstitusie. Just and equitable. Okay, wat is just and equitable? Niemand kan dit bepaal nie. So ons kan nie vir die regter sê, "Wow, luister hierso, op hierdie punt van die law het jy gefouteer nie." Al wat ons kon doen, volgens my, is om te sê daar is nie 'n donderse aansoek nie. Die tyd het skielik kom maar toetredende aansoekers en jy laat sommer 'n zirkon applikant toe, want volgens die liquidateurs is dit mos alles dieselfde ding. Gooi 'n kompers oor die ding en dit is sommer dieselfde maatskappy. 1600 km uitmekaar, dis dieselfde maatskappy, dis dieselfde aktiwiteit, dis Liebenberg. En sorry Walter, dit is my take op die ding. Ja. En kyk, my probleem, my uitdaging is om 'n rol te gaan speel in die parlement, waar ek sê, kom ons stop hierdie lorry van manipulasie van die regstelsel, van die polisie, van die weermag, van elke bloody staatsinstansie in hierdie land, van Eskom tot spoorlyn, tot alles. Alles is gekontamineer en 'n logiese ou soos ek, wat 60 jaar oud is byna, kan deur die kak sien, ek sien dit soos 'n jam lorry en dit is vir my verskriklik, dat mense nog die pretens van reg en geregtigheid voor 'n regbank. Die regbank is 'n disrepute. En ek sê dit, jy sê dit nie. En dit is my aanval teenoor wat as just and equitable beskryf word. Wel, Louis, nee, ek verstaan. Onthou nou, hierdie is my straat is waarin ek moet loop, right? Is ek moet by die. Die stok weer het geval. Ja, ek gaan weer ek wil net meer pertinent. Die business rescue aansoek is daar. Daar's 'n mensieprosedure waar papiere gewissel word tussen jou en tussen die liquidateurs op die oomblik, of dan nou ander partye wat hulle kan hulle nou nog toetree, ek is nie seker nie, tot die business rescue. Op die oomblik is dit SARS wat gesê het hulle wil site, hulle sal 'n baie, maar die liquidateurs dryf nou maar hierdie storie waar hulle sê nee, ons gaan meer geld lewer aan hierdie klomp duisende mense as wat 'n besigheid kan doen, as wat diamante kan doen. Nou ek lek hulle gatte. Kan ek net vir jou sê, jy weet hoekom ek Business Rescue ondersteun. Want in die proses van Business Rescue kom jy uit waar die JV partners self besluit oor wat moet gebeur. Daar word nie partye van die kant af wat besluit nie. Daar's 'n besigheidsplan wat die JV partners individueel kan oorweeg en hulle kan stem daarop en dit is wat gebeur. Dit is mos 'n baie regverdige proses. En dit is onder beheerde omstandighede, verstaan? Ek gaan so ver gaan om te sê dit is waarskynlik ook vir die liquidateurs die beste roete om te gaan.
vir hulle Ja, self. wel, jy kan nie baie geld maak nie, maar kom ons vra net die volgende vraag. As ons kyk na die voorbeelde van liquidasie, finale likwidasie van MTI in groepe, enige groep in Suid-Afrika, het die groepe enigstens gebaat daarbey? Nee, hulle het geen geld gekry nie. Die liquidateurs ry met nuwe karre. Ek sien ons liquidateurs het nou nuwe karre. Okay, so hulle het obviously lekker geld gemaak uit die MTI saak uit. Maar wat ek sê op die oomblik is, so wie gaan baat? Wat ek voorstel aan die krediteure, aan die JV partners, by die eerste vergadering wat nou binnekort geroep moet word, nee, hulle moet binne 'n sekere periode doen as ek die law reg verstaan. Is dit binne 'n maand of 2 moet hulle die eerste vergadering van krediteure bymekaar. Okay. Ja, Dan ja. wil ek voorstel dat julle nou al daarvoor voorberei en dat julle 'n liquidateur aanstel. Okay, liquidateur aanstel wat nie met balaklavas gaan opdaag by 'n kantoor nie. En net chaos en paniek saai nie, maar dat ons iemand kry wat werklik gaan kyk na die bates en laste van Tarimix. Tarimix, ongelukkig boys, hy's 'n koop en verkoop organisasie gewees en die koel is deur die kerk daarso. So dis hoekom ek dink hulle is bietjie bang vir my vir volgende uit op die oomblik. Want ek gaan vir hulle sê die koel is deur die kerk en hulle moet nou bates bymekaar maak en nou gaan hulle moet ander aansoeke bring en hulle doen dit mos vir Zircon en al die ander maatskappye en dan sit ons maar net weer in dieselfde geveg vir 'n jaar of 2 en dis fyn. Maar die feit is die klomp wat wel liquidasie wil hê, kom ons sê dit is 10% van die mense. Ek vind dit interessant dat die regter glad nie verwys het na duisende aansoekers wat gesê het nee, nie aansoekers nie, duisende mense wat gesê het ons wil nie liquidasie hê nie. Okay, so dis nie 'n demokrasie nie, dit is ook nie just and equitable nie. Maar die business rescue is die antwoord. Dit is die antwoord in hierdie geval. En daar kan ons kom en sê, maar luister hierso. Hierdie besigheid is viable. Kom ek sê dit vir julle baie plain in regheid, JV partners. In een dag myn ons meer as wat die liquidateurs in 'n hele liquidasieproses vir julle kan gee wat 5 tot 10 jaar gaan vat. As dit nie common sense maak nie, as 1 + 1 3 is, as 1 + 1 5 is, en wat ek nou so pas gesê het, dat geen liquidateur in die geskiedenis van die Suid-Afrikaanse bestel met groepe, het enige groep lid tot dusver, en MTI, mense, ek vra vir julle, is dit waar? Julle word op tans gedagvaar. Julle word gedagvaar deur dieselfde liquidateurs as wat hier so sprake is, en plus nog 'n paar ander wat ook wil Porsches en Rolls Royces ry. Julle word gedagvaar en julle moet geld terugbetaal wat julle nie eens ontvang het nie. Hoekom? Omdat MTI die Bitcoin pryse het opgegaan radikaal van die datum wat daar liquidasie was van Johan Steinberg se operasie MTI en die verwante maatskappy. Hier is my punt. Niemand wen nie. En hierdie regter behoort dit te weet. Maar die regter se uitspraak rondom finale liquidasie het niks, maar niks met die business rescue uit te waai nie. Inteendeel, ek sê al lankal, ek gee nie om wat hy sê nie. Ek het klaar in die koerante gesien, ek het klaar in die liquidateurs se optrede gesien. Hulle het klaar geweet wat die regter gaan sê. It's the power of the made up mind wat hier in operasie is. Hulle neem nie eens kennis van 'n bakkeland in die myne en die mense en die suffering en wat ook al nie. Dis 1% van mense wat die rykste is, wat die howe manipuleer. And I don't give a shit. I don't give a shit about that, but I do give a shit about righteousness. Moenie vir mense lieg en sê dit just and equitable, terwyl jy net 'n loophole in die law soek, terwyl daar nie eers 'n aansoek vir die hof is nie. Maar dis my take op dit, en onthou, dis sommer net my demoedigheid wat ek nou hierso spurious hier rondgooi vir arme ou Walter, wat net daar sit in die donker en met aanhoor wat ek sê. Wel, Louis, onthou, ons is nou, daar's nou al klare jaar en 2 maande in liquidasie, en waar het enige iemand 'n sent daar uit gekry? Verstaan? Ja. Die business rescue ding is 'n vinniger ding en dit is 'n eenvoudiger demokratiese proses waar elkeen 'n sê het direk en ook die oplossing baie vinniger kan bring. Jy weet, maar nou ja, dit is maar my take op dit. Ek kan mense moet maar vir hulle self besluit. Jy weet. Okay, ons moet die liquidateurs uitstem by die eerste sitting van krediteure. Ek is teen een van die groter krediteure in die maatskappy.
Maar kom ons los dit daar. Wat belangrik is by die eerste sitting van liquidateurs, stem ons die liquidateurs uit en ons neem beheer deur 'n regverdige likwidasiesisteem. Maar boonbehalwe dit, daar is 'n business rescue en sover ek weet, kan daai proses nie eers aangaan van liquidateurs nie. En dit is nogal 'n baie goeie vraag. 'n Eerste meeting van krediteure moet gekol word, maar die liquidateurs het nie magte op die oomblik om dit te doen. As ek dit reg verstaan, ek weet nie, Walter, jy kan my dalk op daai tegniese punt help. Ek dink hulle bly nog in 'n fiduciêre posisie, jy weet, soos hulle nou is, totdat hulle die aflosstokkie oorgegee het. Ja, by die eerste vergadering. Ja. Maar op die oomblik, hulle kan nie bates verkoop, hulle kan nie Nee, nou wat nie. ek sien is 'n paar gelowige mense wat nou nie so gelowig is soos ek nie. Jenny Spykerman, sy sê maar luister, sy het nou nie meer geld nie, sy kan nou nie meer deelneem nie. Dis 100%. Ek dink dit was seker aan die begin van die storie ook so gewees. Maar wat ons hier doen is hierdie maatskappy, hierdie Liebenberg is die maatskappy. Okay? Hierdie ou wat hulle aanvat en ek gaan mos nie ophou nie. Dis mos nou eenvoudig soos dit. Ek gaan alles bevraagteken, maar ek wil in die parlement gaan sê, waarmee is hierdie land besig? Julle wil werkskeping hê, julle wil mense geld gee, maar julle is 'n jaar en wat ook al besig met 'n likwidasieproses besig en laat dit in die hande van liquidateurs wat afbreek en hy weet voor sy siel, hy gaan nie bates realiseer wat eers sy koste kan dek binne Tarimix nie. Almal weet, daar's 3 miljard of 4 miljard in, daar's 4 miljard uit, daar's intussen 'n helse klomp goed wat gebeur het, so waar gaan hulle die bates kry? Daar is nie bates meer as die koste van die liquidateurs nie, so wat is just and equitable omtrent hierdie hele verhaal? Ja, Louis, soos ek sê, ons sal jou adviseer, jy weet, laat ons daai skriftelike uitspraak kry. Ek is ongelooflik dankbaar vir die advies wat ek kry, wat ek altyd ignoreer. Kyk, ek weet jy gaan steeds doen wat jy wil, maar onthou, maar dis goed. Iemand moet die hok skud, Louis, en dit is jy. Jy weet, as ons land korrup op alle vlakke gaan bly en niemand gaan sout van die aarde wees nie, dan weet ek nie. Hier sit natuurlik JV Partners wat nou, maak nie saak wat ek vir hulle sê nie, hulle het gehoor 'n regter het gesê finale uitspraak is Tarimix. Hulle neem nie in ag Tarimix is al 'n jaar en wat ook al nie meer in bedryf nie. Hulle dink jene, dit is wat die vyandgroepe gesê het. Nou vyandgroepe jou maas sê. Okay, so in elk geval, dis net so terloops hoor dat daar's nog 'n hofsaakie vir jou. Die belangrike van my is, daar's 'n business rescue application. Hy moet aangehoor word. Dit gaan min of meer Julie of Augustus wees. Ek dink in Augustus. As ek so na die hofprosedure titel nog later. En intussen tyd business as usual. Okay. Nee, Louis, dis reg. Soos ek sê, daar het niks dramaties verander nie, maar ja, dit is maar net 'n paar prosesse wat bykom. Ek besef, Walter, hierdie is 'n moeilike gesprek vir jou en ek het gesê ek gaan jou nie begelei nie, alhoewel ek dit baie hard probeer doen het hier op die einde. Jy wou nie budge nie. Ek kan sien hoekom jy 'n goeie prokureur in die howe is en ek het jou in aksie gesien teen my, so ek dink nou nog dit is die grootste pak slaag wat ek in my lewe gekry het en ek gaan nooit 'n vyand van jou maak nie, want die donder weet dan gaan jy teen my optree dat ek kan. Nee. Ag Louis, nee. Ek dink ek is nou al te ver, jy weet, so nee, ek gaan nie teen jou optree nie, hoor. Ja, hy sê ook vir my gesê, kyk, jy is nou al te ver, jy moet nou maar aangaan. Onthou nou, ek verstaan nou al jou Namakolandse taal en woorde, hoor. So, daar's nog 'n interpretasie van hierdie goed. Ek dink dis baie belangrik dat 'n woordeboek van Namakoland uitgebring word. Dan gaan mense sê, ag nee wat, Louis het net gesê gooi koffie in die koppie. Hy het niks gesê verder nie. Jy weet, dit is 'n gewone vertaalboek. Ja. Walter, ek waardeer jou tyd, ek waardeer jou liefde, jou aandag, ook vir die JV Partners, want dit is belangrik. Mense gaan in paniek, dit is die manier hoe hulle operate en al wat ons wil sê is business as usual, nothing changed. En daar gaan mense wees wat worry, jy weet, kyk Prozac en kos gaan net aan. Okay. Ja nee, doodreg. Ek meen, soos ek sê, ons is nog steeds op die pad met die oplossing, met die business rescue en goed so mense hoef nie te worry oor enigiets nie, dis reg. Baie dankie, ek waardeer dit Walter. Dankie vir almal en nie keer en alweek, dankie man. Goed gaan. Dankie. As sy mense
Nou ja, lyk dit vir my asof hy bietjie dof geraak het hier vir 'n oomblik, dat ek hom net weer bietjie terugkry. Ja, ek dink mense moet in ag neem. Ja, Jenny Spykerman, baie dankie vir alles oom Louis en Walter. Ja, ek weet Jenny, jy voel 'n bietjie moedeloos en ek kan dit verstaan. Daar's mense wat wie se geld nou sogenaamd vas is in Tarimix, maar 'n business rescue application beteken dat iemand anders wat omgee vir die besigheid toetree en hulle kyk objektief daarna vanuit 'n besigheidsoogpunt. Dis nie net hierso 'n regter wat eensydig of wat ook al kan besluit hierdie is nou goed of nie. Ek bedoel regter het teen nog nooit besigheid gedoen nie. 'n Besigheidsreddings praktisyn het besigheid gedoen en as ek besigheidsin maak deur 'n besigheidsplan, dan kan hy dit oorweeg en hulle kyk baie anders daarna. Die groot ding vir my is kyk na die voorbeelde in ons land en besluit dan hoe ons gaan optree. En as daar 'n eerste vergadering van krediteure geroep word, sal ek daar wees in al my glorie en ons sal ander liquidateurs aanstel wat nie met balaklawes en masjiengeweere opdaag nie, wat bereid is om te sê, luister jy dit of dat, maar 'n business rescue application gaan in tussentyd in elk geval daai ding van die spoor afgooi en ons gaan in die hande wees van 'n business rescue application wat besigheidsin het. In tussentyd is 'n Tarimix wat geraak word, uit die aard van die saak sien die liquidateurs, dit is 'n maatskappy, Zircon sowel as Tarimix. Dit is doeteenvoudig nie so nie en dit gaan geargumenteer word in 'n besigheidsredding aansoek wat net die liquidateurs teenstaan. Natuurlik sal hulle. Wil jy ek met iets sê verder? Wants me to, I can join and explain the MTI situation. Yes, that will be amazing if you can. I see somebody wants to intervene here, not intervene, just interject. And if you would like to, that's 100%. Ons sit met 'n situasie waar 'n MTI expert, soos wat julle al gesien het, vir ons kan kom vertel, 'n Bitcoin expert vir ons kan kom vertel, luister hoe werk die proses uiteindelik van liquidasie en indien 'n ou dan nou met 'n hart kom sit soos ja, ekskuus, ek kobal baie korrup en tot A tot Z. Dankie vir jou en Walter. Ja, dit is so, maar weet jy wat, dat ek vanoggend kyk, ek weet al maande lank hierdie uitspraak gaan so wees. My vrou is 'n al ewige optimis en is wonderlik want geloof wankel nie en 'n mens moet deur jou lippe en jou woorde het krag. Maar ongelukkig het ek die sequence dopgehou en ek is baie goed om 'n saak te ontleed wanneer die media in 'n sekere rigting druk. Met 307 het Barry Roo vir my gesê in sy kantoor, advokaat Barry Roo het vir my gesê, luister jy my maat, ek is so gedisillusioned in die reg, ek is nou maar net hierso. En nou hy kan vir homself praat, maar hy het vir my gesê, as die koerante teen jou beslis, gaan 'n regter nie teen dit gaan nie. Dit is doeteenvoudig so. As die populêre stem deur die media, en mense so, baby, nou het ek het 'n klomp snot hier in my neus. As jy net vinnig kan uitsorteer en ek weet nie of julle dit kry nie, maar ek is nog 'n mens, ek kry sulke goeters. Nee baby, dis nie die ding wat ek wil hê nie. Gee daai ding. Is hy ver. Dankie my liefie. Okay, ek kan net nie so, ek weet nie, my neus het nou toegegaan. Alright, ek wag nog steeds vir die man om te intervene hierso of in te kom. Hy is nog nie hier nie. Ek sien dit nie. Okay. As hy? Okay, ek wil net kyk of ons genoeg sein het. Ons het sein op die myn. En ek weet nie of Joe ook sein het. Ekskuus, ek merk hier. Ja, ek sien nie my liefie, daar's geen ouetjie wat daar so. Ek sien nie wat sê jy het? You just sent in Sean. Just press that thingy in front of the camera. Sorry ouens, ek gaan probeer terwyl ons besig is. Okay, kan ek net uitvind, gaan ons dit nou doen of sal ons later net live gaan en 'n aparte ding daarvan? Okay, alright. Is hy hier? Wonderlik. There you go. No, that's Ja, ek weet nou nie hoekom hy dit doen nie. Sean, relax.
Okay. Kom eens kyk, is daar nou iemand anders? Nee. Sorry ouens, sorry vir die oponthoud. Ek het so lekker gesmaal vandag. Die regter het afgestaan want hy moet nou eers gaan sy uitspraak, sy opsomming van sy uitspraak print. En dit vat toe 'n halfuur. Nou as 'n regter daarom nie kan sê 3 uur gaan ek met jou praat en dan 'n halfuur en dan kom sê hy nee, ek moet nou eers se ding gaan print nie. Ja, dit is toe dog ek ja nee, swaar. Okay. In elk geval, kom ons kyk. Ek sien niks van ou wat wil opkom hier nie. Ek wil dit so graag nou laat werk, want dit gaan baie insig gee vir die ouens wat hier in paniek gaan. Ja, ek dink Cecilia Schmidt, ja, die aansoekers gaan uit die aard van die saak die liquidateur se rekening moet betaal, want daar is nie die bates om hulle rekenings te betaal. Wat hulle dink nie is in elk geval gaan hulle niks by Tarimix kry nie, so ek dink hulle het 'n bietjie van 'n probleem. Maar dis maar my opinie. Die ouens is mos altyd slimmer as ek. Daar sê, kom ons kyk nou, daar sê nou. Alright. Nou moet ek mooi sit. O jene, ek het hom nou ge-add en nou wil hy nog steeds nie werk. Ja. Mooi. Oké. Daar is hy. Okay. Daar is hy. There we go. The light of my life. Sorry. You light up my life. Okay. All right. Do you see only my mouth at the moment, eh? Yes, I can see your mouth. Can you hear me? I can hear you, so I'm trying to go a bit higher than my mouth. I said that to Desi last night as well. Yes. Okay. Listen, I've been listening in obviously to what's being said about MTI and things, and I think people need to understand why right now they might want to throw their weight behind a fight with you. Let's recap here quickly. The only person who's been paid, or people, groups that have been paid out of Mirror Trading International's 1.3 billion rand are the lawyers and the liquidators. Not a single creditor has seen a cent. Not a single person has gotten a dividend. However, they've been paid continuously, and they welcome any legal fight because this is how they make money. If anyone thinks that a liquidation is not a business and is there for your good graces, it's not the church. It's not your pastor. It's not anyone. And trust me, I'm loath to say it because I know Walter is very, very cautious on how he puts this. But I know the animal and the beast that you are dealing with better than most. Because, well, it brought the MTI liquidation. The same mechanisms, the same groups, everything. So let's just clarify, I'm not calling one individual an animal or a beast before we go to jail next week. I'm calling the entire mechanism that goes on here. We talk about a first meeting of creditors. Here's how this goes. And let's see if I can Nostradamus this, because I'm sure they're watching and they're just waiting a little bit that I'm about to let the cat out the bag. So you'll go there with a whole bunch of creditors, maybe even 3,000 of them. I saw this at the MTR one. They'll meet the day before, they'll all have a great bunch of chats, and what will happen is they'll all agree that they'll only accept one creditor, and the master will do this for them. And that one creditor will be somebody completely innocuous who votes for them, and your guys don't get a vote. However, there is a problem. You do get a vote on one person because you're a shareholder, and that's going to be an issue for them, because regardless, you're still going to get the shareholders' vote. So they will find a way to try and stick themselves in there, dependent on how much money they think. But let's explain to people how this works. What is happening with MTR right now? Why have they not gotten any money back? Because anyone who took 1 cent out is being asked to put that 1 cent plus back in, so that they can divide it equally amongst everyone. So anyone who took money out of one parcel and put it back into another one, they don't care. You took money out.
So if you've got a single withdrawal out right now, they're coming for you, because that's the only way they can make money, is by taking what you've already been given and saying, give it back. And they don't care. They'll sequestrate you. They'll take away your house. They'll take away everything. How many MTR people got a subpoena this last year? December, about to prescribe, bam, bam, bam. Didn't care about a judgment in the High Court that said, you have to deal with the claims in XYZ way. No, of course not. They're turning around and they say Section 29, Section 30. Never mind the fact they brought the application, which shows that even if they get clarity from the court, they ignore it because this is a money-making exercise. Who's our dear Absolutely. friend? Who's our dear friend sending out the subpoena? Which attorney is sending them out? Straight on. Oh, yeah. No, she's made over 100 million rand from MTR. Anyone else want to ask questions? A certain crypto expert, he's made over 20 million. It's on paper. Yeah. And So- he's liquidating our company. This is it. This is a business. The business of liquidation is a business. There is, excuse the language, everyone, fuck all just and equitable about it. Fuck all when it comes to great intentions. It is how to line their pockets. And unfortunately, it is the lowest hanging fruit. And they are listening to this conversation right now. I've said it before, and I will say it again. I trust the underworld more than I trust liquidators. So Yes. if people want an option in this world, I would suggest quickly get behind a business rescue. Because in the words of John Sutner, one of the most learned advocates this country has ever seen in companies law, if you think you're fucked while a company is in business, you have no idea how hard you're about to be fucked when it goes into liquidation. And that, excuse the language, but that's what it is. Because these guys get under my skin, they boil my blood because they are vultures. They look for the easiest route to steal everything and bill it out. Creon had 100 million return. They eventually paid out 10 million rand after 10 years. That is 90% of the money was distributed between lawyers, liquidators, and auctioneers. What do you think is going to happen with MTR? What do you think is going to happen here? And the worst thing is, with MTR, they had low-hanging fruit. They had 1,032 Bitcoin that they could go grab. Where they got really lucky was Bitcoin went up by the time they got it. Yeah, they got to come get it from the people. It's not come get it from Louis Liebenberg. You're not the soul of everything. They've by now done their calculations. It's the ordinary person that gets hurt in this. That's why when a judge says it's just and equitable, he doesn't know the beast and the mechanism that is unleashing, because there is nothing just and equitable, nothing honorable about what these people do. Okay, what do you make of this, brother? A few days ago, apparently, straight-on attorneys summoned certain people. I'm not actually sure because they never actually served it on them. They served it on addresses, obviously, whatever they choose. Standard operating procedure, isn't it? They do it a few days ago. They haven't done it 2 months ago, 3 months ago, 4 months ago, whilst this was going on. So obviously, the judge and them met, or they spoke, and he told them what his judgment will be, because there's no other. It's They only know logical assumption. Yeah. They've been quiet the whole year. Yeah, They've been quiet the whole year. Yes, and a business rescue application, they know is there because they've been cited on it. They are actually a party and they are opposing the business rescue application. But in this instance, they know from the enemy groups, you can see, because it's the liquidators, just an extension of the liquidators. Can you see me? Yes, I can see you. Okay, and hear me. So the extension of the liquidators are basically all these mukhus on the enemy groups operating. And they are telling us word by word, ball by ball, what the liquidators are doing. But the mistake they are making, and this is obviously a thing for appeal, and I'm saying I want to appear in Parliament. I am asking the Parliament via letters that Walter has sent off
that I want to, and I've done it a few times. I've asked the ministers, I've asked everybody so far that I could speak to, that I want to get to Parliament and tell them what is happening, how this is being pursued by the media, by Jana van der Merwe, by Jan Eybers, by all these people to set me up, and then eventually a judge can just say it's just and equitable because it's now a year and a half later. There's, it won't. They've done a lot of work. No, they've spent a lot of money. That's what it is. The judges get to these points where they believe that it can't be reversed, it cannot move backwards. But here's the newsflash. During COVID, there was a groundbreaking case that says until that final liquidation and distribution account is signed off, if at any point a business can show that it is not in its interest to be for the creditors and for the business itself, and it can show it logical movement into business rescue, that can happen. So even in MTI right now, it could go into business rescue. One of the issues for me is that we stay in Mayakeng, where all the corruption started via the judge wanting 20 million from us, and that was confirmed, and I've got it all on voice note, and that will obviously go. Let's say it here. I've got the proof. Have I not got the proof? Yes, I that have. They lied when they told the court that they didn't know that your address was in Kempton. That they lied when they said that they didn't know that SARS was an interested party. I have the WhatsApp group. Vaughan, I've got it. Yes, that's the point. Why is nobody printing it? I've got it. Journos have my number. They can phone me tonight and ask for it. They're not interested. Well, brother, the sad thing about this is we've seen Bosasa, we've seen MTI, we've seen all the ones before. I can't even remember all of them. And all of them went the same route. Liquidators and attorneys are making the money and the creditors are getting nothing. And even now, I feel so sorry for the MTI guys. They meet all the time. They fly to Cape Town, they fly up, they go to Petersburg, they go wherever. And it's all expenses. And in the meantime, the liquidators are just smiling to the bank. The same ones, the same group that is active over here, the same group that's active with Eureka at the same time. I mean, they hit Eureka, a month later they hit us, and we think this is normal. But this is what is frustrating me, is I had to physically go as an interested party to the master because that L&D had been hidden to try and get a copy and to see it. Yeah. It's not published. They will publish a letter where they tell somebody to go fly a kite on their website, but they won't publish the L&D for people to see. Yeah, and I don't care. Their attitude, and Victor told me this himself with MTI. I will sit a lie detector test next week. He told me he couldn't give a shit if anyone gets anything back or not, because in his viewpoint, they don't deserve it back because they were stupid enough to put the money in to begin with. I will sit a lie detector test next week, but then he sits next to me. I don't have a problem with him as a person. I have a problem with the whole mechanism that allows this behavior. That's what pisses me off. They're just using a system that already exists. They didn't find it. They didn't create it. Liquidation legislation. I mean, when the judge spoke about what did he quote? My goodness gracious, an old Volkswagen. Yeah. Exactly. Everything else, they emancipated, but that never did. So there's a reason for it. Sorry, but there's also a reason. Correct myself before I get sued. I've just pulled it up. Stratum Rabi made 24,787,165 rand. I can say the figure. Up to last year, October, when that was thing. Her husband made 801,000 Tinga. Advocate Vaughan Victor made 5.9 million. Now we're talking in 18 months, and she came in late. She was only there for 12, but he was spending since the beginning 6 million in 18 months. Plus, there was what? The return is 10%, so that's what they asked for cash and assets. So 1.3 billion. It's 130 million that they split. Happy day. Yes. Good beautiful. It's good business if you can find it. The problem is somebody like you presents a lucrative target because it's not just
going and liquidating Wimpit on the corner, who may or may not owe the bank 60 million on his house. They Yes. see an object, and I can prove that they saw this object and came for it. They It's the did this same months rodeo. before. They planned this months before. So it's called touting, And which is totally yeah, illegal. and isn't it that Vaughan and the other liquidators have to sign a form of what is it? It's non-conflict of interest. In other words, Yeah. you weren't allowed to be involved in the bringing of this. Now, they've denied Yeah. it all the time, but I've got the receipts. Yes. Oh, But I think God. that advocate is a bit demurring with you at the moment. because the interesting thing, it's the same advocate, this is a bit of a laugh. The same advocate that brought the application against Eureka brought the application against us. Who brought That the is also now application fighting for the against people of MTI. Eureka not to lose their houses. And don't forget who brought the application against Mirror Trading International, Yeah, exactly. The whose same cousin people. was the applicant. Okay, so It's what incestuous. we need to write to people about is the fact that the judge that initially gave the provisional order, that this judge pounced on now, because he only referred to that provisional order. Once it's a prima facie case, it's basically done, and now we're just looking for the coffin and the graveyard. I mean, how can a judge make that very big mistake about provisional liquidation and a rule nisi? But apart from that, what we see here is just cost mounting and mounting and mounting, and who's going to pay the cost. This is what this is about. And I think for once, a lot of JV partners, and in this case now people that contracted with us, can now have their say in a business rescue application, which they've already done. And even in this liquidation, they said 3,000 and more of them signed and said, we don't want liquidation because it's obvious that we're not going to make money. So what do we say to people that's going to now receive a lot of summonses from the same straight-on group, and say, pay back all the money that you've ever received? They don't look at you put money back. And this is what I've been saying to people all along. Remember what you have put into this company from your own pocket. Don't look at what I've paid you out, because what they're going to look at is all payments made to creditors. Okay, or to the JV partners, all payments made to, they must pay that back. So, because they don't look, for example, what the Bitcoin price at the time was, they don't, they don't recognize anything. Listen, what I would say to them is first of all, congratulations. I think you should go ask those the wonderful legal experts that have been advising you on the enemy groups, because clearly they've got a bank account big enough to solve your problem that you've just created for yourself by not standing higher and firmer on this. For those that didn't believe in it, congratulations. At least I know you well enough to know that you'll appeal this and at least carry forward on it and carry on with the business rescue. For everyone else, 90% of the people that you read comments from have no money in the game, which is very easy to say have no skin in the game. But on this case, put it this way: if you're stuck in a canyon and you put your hand is stuck inside, do you decide to cut the arm off and move forward, or do you wait for help to rescue you? Because that help's never going to come in the canyon. At least you can walk your way out. The simple fact of the matter is if you choose liquidators, no matter how much they court you, no matter how many promises they make you, I've seen it with MTI. I've investigated MTI for the better part of 3.5 years. I'm yet to be surprised. I'm yet to go, oh, wow. So the only reason I'm trying to impart here is MTI is basically the same copy and paste mechanism, the same things, citing the FSCA as a respondent. It's just a copy and paste of what is happening here. And that's why I can tell you what is going to happen in the next stages. If people think that they're going to have any form of say, or they're going to get any form of money back, think again. You're going to be paying in. So go back, look at your statements, look very carefully, because if you got anything out, it doesn't matter. If you put in 50,000 and you only got 5,000 out, very simply put, they're going to ask for it back. Even if they
you money. Because that's how they get their pool of money together in order to draw their fees off. You're paying them. Yeah. It's a sad situation, but luckily there's a business rescue application and there's Louis going to Parliament and going to tell them exactly what's going on in this country. I'm too old. Ek is te lelik en te vrek. Jy weet, ek is al te veel gebliksem in die lewe. I've been around and I am not afraid of anything. And I know that there's a lot of people with faith in this country and that we can turn this ship around. Doesn't matter whether, you know, the interesting thing is Lazarus was dead for 4 days and Jesus said, come out. And this is the thing about even MTI. I've been asking people of MTI to just see the wood from the trees. And it's amazing that you still have applicants. In our case, we had applicants that withdrew it. Now, Sean, that is terrible. That applicants that started this whole process withdraws, and they show on a video and they show to the court, this has been a corrupt process. And still the same liquidator that went on and on and on, same liquidation company, nothing strange about it, is still operational, and nobody says a word about it. Doesn't matter what I say. Listen, I'm looking forward to the 35 pages when it comes through, because I think it is going to be, it's going to be riddled. It's going to be absolutely riddled. Absolutely riddled. I've never heard of one applicant's circumstances being accepted as global. If that applicant withdraws, the case falls flat, companies and they have as to well. bring in new liquidation. Yeah. No, it's amazing. But Sean, the thing is, we know what's happening here. We've been seeing it all along. Still, you've got gullible people going after, and I mean, I just wanted to interject there, I forgot, that the company that's doing the IT and Peterson and those guys, they also had fees, a lot of fees in this process. I'll tell you now what they were. I'll tell you right now, up to October, I had that open a second ago. Yeah. Up to October, they made 13.6 million. It's good business. It's good business. Don't get me wrong. We're probably all doing it wrong. This is good business if you can get it. Okay, let's say they take all the assets they can lay their hands on. Let's say they just go roughshod and they ignore the companies and all these things. They just go roughshod and they say, okay, and they liquidate, they sell all these things. They will not recover their fees in our instance. They will not recover their fees. The problem with MTI was that it wasn't diamonds that you could carry. It is Bitcoin that was slotted into a specific program that they can get to it. And maybe you can just talk about the workings of Bitcoin and what you believe will happen to Bitcoin in the near future. I think that's important, because if there's one person in South Africa understanding Bitcoin and the future and what it's all about, it's you. You've written the book. Listen, I believe in Bitcoin. You know that. I've told you this. I understand why you do. Well, because it's democratized, it's decentralized. It can't be manipulated. I'll give you an example. So we've got this whole thing now with Sasfin, and SARS is suing Sasfin because they had the master records changed by internal employees. Okay? Yeah. That basically meant that people were laundering money. They were taking it to their China at the bank, and he was putting it through on the SWIFT, and then removing it off the master record. So it becomes a hit and a miss, and you try and figure it out from landing banks, all of this. That cannot happen with Bitcoin, because you've got to own the majority of the network. Now, the network is every individual that uses it, every miner. So in order to own that, it would have no value for you to own the entire network. It would be too expensive. So each person has their say and has their input into it. So once that ledger is done, you would have to change every block before that, or past it, and the one prior to it, which is just too much work. So it is an indelible record that cannot be changed. And in terms of technology, the blockchain is just phenomenal. Yeah. When it comes to Bitcoin, Bitcoin's slightly different to your Ethereum's. Bitcoin's different to your Ethereum's and all of those. Those
while open network and controlled in terms of numbers, Bitcoin is slightly different in the fact that we have something that's about to happen now in April called the halving. And that basically halves the amount of Bitcoin each block is worth. So if you started the first block that was ever mined, let's say it was 10 Bitcoin for every time a block got solved, the cryptographic key got solved and was split, then what would happen is every 4 or 5 years, when it hits a certain number of Bitcoin that are at the market, it would literally halve the value of that. So basically what it does is it's an inflationary building. And that's why I like Bitcoin more. We're about to hit the halving, and the halving is traditionally where we see the beginning of a bull run. We've seen a couple of things that have happened of late. We've had the ETFs with BlackRock, and these are big-ass companies. Excuse the language again, but exactly. BlackRock is one of the biggest companies in the world. Their property holdings is half of America. People can't buy houses because they just buy everything up. These are serious players who have had the securities exchange in America accept them to be able to trade in these securities in terms of making a decision of what the tradable volume, so like a stock or a share. And they have pumped massive volume in. Then you've got guys like Michael Saylor, who have changed MicroStrategy, his company, to only Bitcoin. And during the last rise we saw, he was buying in another $120 million. There are guys that are betting the farm on this, and there are reasons they're doing it. And that's what I always said about MTR. The tragedy is the concept was phenomenal. But if you actually took, and here's where the whole thing just falls apart, is that it fell apart twice. Once when the company collapsed and once during liquidation. One of them, I still say people had a choice, was they were sold an idea, they chose to put their money in. Now they've got bugger all choice of what is happening right now, and that's the liquidation, which is the sadder part. The saddest part is Bitcoin naturally gave the returns that were being promised within months of MTR collapsing. And in fact, moved, I think at its highest, MTR was at about $15,000 to $20,000. I need to check those figures, it's been a while. But it moved to 65,000. So you had a 300 times happening there. And effectively, where it was so tragic is those returns that people, if they just bought the Bitcoin and held it, they would have gotten it. They would have naturally made what was promised to them. And maybe that's where the frustration is the liquidators took a fraction of the Bitcoin that was left behind in a Belize exchange under questionable circumstances. And by the time they got it, when liquidation was granted, it was worth 155 million rand. This will show you the movement. From December, 155 million. By the time they cashed it in the April, and now we're talking 4 months. 4 months from December to April, it had skyrocketed to 1.3 billion in value. And I personally think that's where the liquidators' biggest problem is they always worked on that 100, maybe 150 million. And when it went up, their liquidity and their barrier went so much higher because they're not getting the claims that go in. So, yes, I mean, it's the same as you. They didn't account for the fact that you would actually have mines. I've said this before. Everyone says it's a Ponzi, it's a Ponzi. Well, the definition of a Ponzi is you take from A to give to B. Unfortunately, there's a very big, and there's nothing in between. There's something very big in between. And we've discussed this. I mean, back last year, I was inviting journalists. Nobody wanted to go. They exist. There's still people today that think that, I don't know, that you put up a backdrop or you hire yourself the ability to go onto a mine for a day or something. And the people going on these tours like extras, I'm not understanding it because I saw it. I saw the squalor that the people live in. Vaughan Victor's been there. He knows it exists. We know that he was down there at one point knocking on the doors around Springbok and Kleinseer and Coinhouse and all that. So how do you deny that to the court then, that these exist? So I can't see, from a business rescue point of view, I just think
personally, we're probably in for a couple of surprises yet, because before they give up the fight, they're going to have it ripped from their, what's that saying from the movie, from our cold, lifeless hands? And let's not take that literally, please. Yeah, It's not literal. please. It's just a figure of speech in terms Yeah. of, before they give up, they are going to Custer's last stand this. But Yeah. business rescue is going to be the only option where anyone gets any money back. It really is. I cannot see Yeah. it with the liquidation. Somebody's asking Them to prove me why don't wrong. we pay? Somebody's asking here, why don't we pay people out in Bitcoin? My stock answer would be, listen, I like the blockchain concept. I'm old school, so therefore technology is a bit tough for me. I like physical stuff like gold and silver and diamonds. And therefore, I find it very interesting that in this liquidation situation, the diamonds are a man's best friend. And not a girl's best friend. In this case, my best friend, because in this case, I'm not fleeing the country. I particularly, I don't like Brazilian girls. It's maybe Daisy just will the kill you. or the Daisy big will art. kill I you. don't know. Yeah, she's sitting next to me No. here at the moment. So the point is, I will not flee. Pas op vir my. Pas op vir my. In my case, I will fight not till the bitter end, because there's not going to be an end. Diamonds are forever. It's forever. And therefore, our partners will be in the business forever, because I'm here and because diamonds will exist forever. So yes, okay, blockchain. And you and I have been speaking about it, to use blockchain as a way to pay our people. And there's a lot of surprises coming. I don't want to let the cat out of the bag yet, but I mean, there's a lot of surprises regarding the technology that we're going to use to pay our people. Especially, we must do business internationally, and therefore, that is the way. Blockchain is the way to go. Yeah. It is. Unfortunately, at the moment, we've got to be completely honest. From a business point of view, between government and between lawmakers and regulators, it seems like, and the banks themselves, it feels like they shoot themselves in the foot, because didn't we just close our borders to our near neighbors and make it added on to now do a cross-border payment between Namibia, Zimbabwe, all those. Half the country comes from those places. Yeah. It's the same bank in operation. I mean, we're talking FNB, we're talking Bank of Namibia, we're talking all those. Yeah. And yes, that is true. And instead of going ahead and getting rid of borders, of countries, and just make sure that we trade and we trade effectively. Obviously, this government is holding on to money in the country, and they know that there's a brain drain and a cash drain out of the country. So the only way to stop that is to actually just bring in more regulation, more paperwork, more export duties, and whatever the case may be. And that's why we pay for a car that's worth 50,000, we pay $1 million. Yeah, that's exactly it. No, there are some big things, but in the meantime, I just thought, sorry if I got a bit passionate about it, but it has been 3 years, and it's been over a year of your stuff. So it's just kind of like, I think the backpack gets a bit heavy sometimes in terms of how much shit I've seen and how much just continues to just go unseen. And I cannot believe that courts, time and time again, no matter how many times it gets highlighted, no matter how many times these guys are brought to book, it's just ignored in favor of, well, it's the lesser of two evils potentially. And where does that evil come from? Unfortunately, my industry, the very people I make a living off talking to. Yeah. That's the unfortunate part, is I see it not just with you, I see it with multiple clients where it's, I don't even have words anymore for what goes on. I think I've maybe got a hand that I can count journalists that actually will write the right story, Unfortunately, what people don't realize is that, especially in your case, and I saw a very good opinion piece not too long ago, which highlighted this,
was the simple fact that these guys plant the story inside the media eat it up, and then they go put it in a court and say, but look, the media said this. And that's it. I don't think the media realize, or they do realize, and they're complicit in it, and that's maybe what is more scary, is they A, don't understand, or they do understand, and they accept, I see this, somebody looking at it now. What now? Well, it must be a record. Ja, man smokes Liebenberg se maatskappy, maar nou kan hulle nie now in this case they can't say the company's name. They can't get the word Tariumix and not Liebenberg's whole company, whatever. Right. You know, they can't use it. This time they can't report it's Tariumix. Now it's like Liebenberg, you know. Who wrote it? Who's our author of it? Piece of shit, Jana van der Merwe. Yeah. Well, here's 2 hours ago on News 24, this must be a record. There was another headline: Zuma backing diamond dealer Louis Liebenberg running for parliament as an independent. Yeah. So you just put it in the newspapers. Yeah, the thing is, did Zuma tell them that? You know. Yeah, I don't know. I must be honest with you, Sean. If I look at what's happening to our world and the truth will not prevail unless we fight for it. And I'm willing to sacrifice my life for it. I suppose the next thing is Liebenberg will be arrested. Liebenberg will be whatever. You know, I wish they would just do it. You know, come and arrest me. Let me put my case. I want to go and say this in Parliament. So well, this is going to be. You've thrown the cat amongst the pigeons. Pardon? You've thrown the cat amongst the pigeons by daring to run. Yeah. I mean, listen, as I said, if the media was straightforward and down the line, I probably wouldn't eat it at night. So I should probably be sending them Christmas cards and thanking them. And everyone must understand, not just you, a multitude of clients. Yeah. But exactly. But it's disturbing how much of the narrative is controlled according to emotion. That's not meant to exist. Exactly. You know, I've spent the last 2-3 days reading the press code, and just that word "smos." You know, you're a diamond peddler. The very nature of the word peddler in the English language, and correct me, my Afrikaans not great, you know this. I think I drive you mad with it. But the very idea of peddler in English, if you go Google it, one of the first examples is going to be somebody who peddles small things, or like a drug dealer. And that is the impression that they try and create. Despite licenses, despite concessions, despite mining rights, despite all of this, it's the impression that the word creates. And we can go around semantics backwards and forwards, backwards and forwards. I just think that I've had enough arguments with individuals around your case where I've been told that they're saving the people, and these are journalists. You know, Jana wrote that story about me where it was like teaser sex man, despite the fact that I haven't done that for the better part of 7-8 years. I haven't been near any one of those. It's a headline. All of them have to sell something. You're clearly good for business. While you're talking, I'm reading the article. It says Donnie Barnard, the procureur. Donnie Barnard, I'm going to just translate as I read. Donnie Barnard, the attorney for the 4 applicants in the liquidation application, told Network 24, and he could confirm that Judge Mark Morgan said that Liebenberg's diamond parcels are a pyramid scheme. That's exactly the judge said. That he in the first applicants tried to say that it's not it's a Ponzi, and they could not prove anything. Yet this attorney, Donnie Barnard, jy lieg deur jou fucking tande boet. Want sopas ek gaan dit nou plaas die uitspraak. En this is the manipulation of the press. Jana, let's call Jana while we at it. Yeah, okay, now it's difficult because I'm on this phone. Sorry. I wanted to call Jana just to put her on speakerphone, but pyramide skemas is onwettig. She's watching.
Kom ons gaan. Piramideskemas is onwettig in Suid-Afrika. Toch 80,000 beleggers word deur die uitspraak geraak. 80,000. So suddenly I've got 80,000 investors. Yes, so they just doubled the figure. Only. She's like, En hierdie MPI, Jana, according to them, had 400,000. What's going wrong? Sy weet presies hoeveel mense in hierdie maatskappy. Die aansoek vir die liquidasie van Tarimix se sleutelmaatskappy wat deur sleutelmaatskappy. Now suddenly it's the key company wat deur this company is not operational for more than a year. Die Liebenberg gebruik is om forever diamonds and gold skema te bedryf in Februarie. Regtermorgen het Vrydag die 8 applikante se toetrede op die aansoek. Nou is dit sommer 8. It was 11. And the one is from Zircon. So toetrede op die aansoek in Augustus gemagtig na die oorspronklike. You know what the judge should have done? He should have, first of all, called up the rule NISI and then dealt with the first application that was dropped. So that was a massive mistake that he made in his judgment. So this was not a judgment, this was a slaughterhouse. But the fact is now, Jana, I wonder whether you can phone Jana and maybe just say to her, listen, the judge pertinently said that he cannot say a word about the validity or the fact that this is a legal or illegal scheme. He just said that blatantly. But Jana, that went to our wedding, that said, my wedding is 60 million, and wouldn't budge on that, then eventually wrote 20 million, whilst I said to her, 2.7 million was the cost. This is the type of thing. Anyhow, she's not going to answer your call, I suppose. But anyhow, I think it's important that whatever we do, the truth must prevail. And I think the truth in this instance is the liquidators and Jana and AE Switch and all these guys are the one person that we are talking about. Now, I asked them to go and make good to the creditors and make good to the promises on all the enemy groups and just pay them. Just pay them. Don't pay yourself. Pay the creditors. Did you see the article? Yeah, I'm busy reading the translated version because I'm slack that way. But yeah. I mean, Donnie Barnard, the lawyer, represents 4-8 applicants. So then I think let's give it to the ombudsman, and then she'll have to give the recording of him saying that, and then he'll have to give the recording of, well, I suppose the video that he took of this, because why is it not on the enemy groups? Do you think this wouldn't be a best-selling video by now? That if he had said that, it wouldn't have hit online in every enemy group 10 seconds ago? Well, we've recorded the whole thing, and we're going to put it. Our problem is obviously to put a hell of a long video on, and we'll sort it out with Pevia. But nonetheless, I think Jana and all these media guys will celebrate now, but I think it's a bit too soon. Always is. It is. It always is. Sean, I really appreciate. Is there anything else that you would like to say? I'm good. I really appreciate, and I think I hope that you don't regret that you went live, but I very much doubt it, because you speak your mind like I got no problem. People can find plenty podcasts where I said probably worse than what I've said today about liquidators. Okay. Thank you, my brother. Really appreciate it. Have a lovely evening. God bless you. Bye. Bye.